Want 'n man het sy vrye wil gebruik en 'n patroon in 'n rifle gelaai en 'n man in die nek doodgeskiet. En vandaar het ons twee babies wat nooit hulle pa sal ken nie. 3 in 1. Is daar vergifnis in Jesus vir so 'n man? You bet your bottom dollar. Weet jy wat visualiseer ek baie? Is Paulus die apostel. Ek weet voor Paulus op 'n keer gekom het by mense in tronke gegooi en moontlik mense tot die dood veroordeel, Christene. Het jy geweet hoe Stefanus doodgegooi is met klippe, hè? Dood. Toe kyk hy op en hy sê, Lord, in your hands I commend my spirit. En hy sy laaste asem uitgeblaas. Weet jy, wie 10 teen 1 ook 'n klip in sy hand gehad daai dag? Was Saul of Tarsus. Weet jy wie dit is? Was die apostel Paulus. Het 'n hand gehad in die bloedvergieting van Stefanus. En jy weet, toe Paulus sy kop afgekap word op die Roman Way, weet jy wie eerste die teen hom toe aangehardloop gekom? Was Stefanus. En hom omhels het. Hierdie koninkryk is die enigste koninkryk waar hulle wat ons doodmaak en hulle wat ons verraai en hulle wat se bloed ons vergiet het, ons kom omhels. It is only in Christ. So as ons 'n siklus van haat en 'n siklus van verdoeming, en ek sê nie moenie opstaan vir waarheid nie, hou aan beklei vir waarheid, hou aan in die publiek, staan vir wat reg is, dat abortus verkeerd is en dat die waarhede van die Bybel reg is en as ons bloed vergiet word, dan is dit so. Maar ek sê vir jou, van ons vyande gaan ons omhels eendag. It is only in our Father's house where such a thing is possible.